streams of life, like the pain and the sorrow. Kom is gebed belangrik? Ek dink daar's iets wat baie min Christene weet. Nou ek het probeer om hierdie te lees vir julle in die Afrikaans, want jy weet daar's baie mense wat Afrikaans lees en daar's baie mense wat die Engels lees, maar die oom sukkel hoor. Die Engels druk het, die Afrikaans druk het net nie so vir my nie net so uit nie, maar ek wil hê julle moet vir my blaai na Efesiërs toe. Baie mooi boek. En so kom ons kyk na Efesiërs 3 in vers 10. The purpose is that through the church, the complicated, many-sided wisdom, so die alomvattende wysheid van God, in all its infinite variety and innumerable aspects, might now be made known to the angelic rulers and authorities, principalities and powers in the heavenly sphere. God het hom tot die kerk verbind. God het hom tot die kerk verbind om sy menigvuldige wysheid aan Satan te demonstreer. Nou kom ons maak dit eenvoudig. God het vir Satan gesê, okay, jy wil God wees. Nou weet jy hoe gaan ek vir jou demonstreer dat ek God is? Sien jy daai stuk modder wat daar staan? Sien jy daai skepping wat ek gemaak het? Daai skepping gaan jou my voetbank maak. Satan het hierdie storie so gekyk en het gedink, maar weet jy wat? Al wat ek moet doen is ek moet net die kerk uitskakel. Ek moet net die kinders van God verlam. Dan kan God nooit hierdie oorwinning demonstreer wat hy aan die kruis reeds behaal het. Efesiërs 3 vers 10 is 'n geweldige belangrike deel, want dit is waar God hom tot die kerk verbind. Dan is daar 'n tweede aspek. Een ding wat ek by Dutch Sheets geleer het. God doen niks sonder gebed nie. Hoe kan ons nie verstaan hoe hy doen dit mos, hy kan nie bid oor die ding, maar hy doen niks sonder gebed nie. En waarom doen hy dit nie sonder gebed nie? Hoe werk dit? Nou ek het geweldig lank hiermee gesukkel. Maar weet jy wat is, as 'n advokaat wat in die hof gepraktiseer het, het hy een oggend vir my hierdie beeld gegee. Ek het in die hof gesit en ek het geluister na 'n uitspraak. En die regter het die uitspraak gegee, was 'n saak waarin ek verskyn het, en hy het die uitspraak gegee, en hy het gesê, weet jy wat, die verweerder moet die eiser nou sy geld betaal, sê nou maar hy maak 'n bevel, verweerder betaal aan die eiser soveel geld, die leer toegemaak, afgeteken. Almal het gesê, dankie, en by die deur uitgestap. Sê nou net vir my een ding. Het die eiser sy geld gekry, toe hy daar in die hof gesit het? Nee. Hy het nie. Maar hoekom het hy nou nie betaal nie? Want die bevel moet uitgevoer word. En nou gaan jy miskien begin iets snap. Met ander woorde, wat gebeur nou? Hierdie leer word geprosesseer, gaan af na die tiksters toe, die tiksters tik die bevel gaan na die griffier toe, hy sien die bevel na, hy teken die bevel, en dan sit hy 'n stempel op die bevel. Nou is daar autoriteit op die bevel. Anders was dit net 'n stuk papier. Anders is dit net leë woorde. Dan kom die prokureur, dan vat hy daai bevel, dan gaan hy uit na die baljuut toe, die sheriff. Dan van die baljuut daai bevel en hy stap na die persoon toe, na die verweerder toe wat moet betaal, en hy sê, ek het 'n bevel, jy betaal, jy moet nou soveel geld betaal. Dan voer die baljuut dit uit. En ek onthou ek het so die gang afgestap en die ding tref my.
Die Here sê vir my, jy kom voor my in my troonkamer. Jy kom vra my. Nou maak ek 'n bevel. Daai bevel moet in jou hart geprosesseer word. En as daai bevel in jou hart geprosesseer word, dan staan jy op en met jou mond deklareer jy die uitvoering daarvan. En daarvan het ons die grootste gemors gemaak nog ooit. Nou deklareer ons enige ding. Luister, jy kan net 'n bevel deklareer. Nee, maar die Bybel is vol skrifte en man, luister, kom ek vertel nou vir jou. Ek het 3 jaar lank op 'n skrif gestaan. En ek het hom aan mekaar gedeklareer. En weet jy wat? Ek het beide my oë met katarakka amper verloor. En daar's getuienis van mense rondom my wat dit gesien het. Hoe kan dit dan gebeur? Jy kan nie enige ding deklareer nie. Dis 'n bevel wat God maak. En daai bevel word gedeklareer. Nou of daar 'n hof is en of daar nie, ek weet daar's geweldig baie goed op YouTube oor die howe. Vergeet dit niet. Jy verskyn voor sy troon. Of jy dit 'n hof noem en of ek dit 'n troon noem en of iemand sê dat, weet jy wat, ons kan oor al die teorieë stry, maar die wêreld gaan ten gronde. Hoe slim is dit? En hierdie ouwe daai teorie, luister John, kry dit wat vir jou werk en begin iets doen. En hier sit ons. En nou kom ek en ek besef, weet jy wat? Ek moet net die mondstuk word. Nou hoe doen nou dit? Hoe kry jy dit? Ons moet die hart van God kry. Hoor vanmôre. Here, laat u wil geskied. Soos in die hemele, so ook op die aarde. Wat beteken dit enigstens iets anders? As, Here, weet jy wat? Ek weet dat u is die koning van die konings. Ek weet, in geesdimensie regeer u. In geesdimensie is u die een wat heers. Kom, heers op die aarde, soos u in die hemele heers. En toe verbind hy hom in die kerk. So hy moet deur die kerk sy autoriteit laat geld. Maar ons kan hom nie hoor nie. Party mense sal vir jou sê, jy is skizofrenies. Party mense sal vir jou sê, man, waarmee is jy besig? Die Here het klaar gepraat, vat net die Bybel. Maar sy lewe is so droog soos rooi hout in die son. Kom ons staan net terug. Kom ons neem net, jy weet, daar is so 'n uitdrukking in Engels wat so mooi is, stock taking. Hoe lyk my vooraan? Waarom moet ons dan hoor? Want ons moet die bevele uitvoer. Waarom moet ons dan hoor? Want ons moet God se hart vind en dit op die aarde uitdeklareer. Nou ons gaan kom by die hoe, moenie worry nie, ek weet, jy weet, party mense wat hier in die kantoor sit, is lankal weet hoe moet dit werk en wanneer werk en ons nou sien, hulle is dan besig om ongelukkig te raak, maar ek gaan dit net langer uittrek. Ok. Die belangrikste ding om te verstaan, is dat die basis van geloof is om te hoor. Jy kan nie glo en geloof hê sonder om te hoor nie. Nou waarom moet ek dit nodig? Wat kom ek vertel jou? Baie eenvoudig. Wanneer ons die konsep van verbond gaan hanteer, en ek wil voorstel dat julle so lank gaan kyk na die website, want die verbondboeke lê op die website. En hoe sê jy webtuiste? Sê die webtuiste. Ok, ek onthou nou die oggend by die groot ontbyt, toe sê hulle vir Nathaniel, jy moet by die webtuiste, toe sê, wat se ding is dit? Website, ok. Gaan kyk daar, daai boek is daar. Laai hom af. Kyk 'n bietjie na hom, ons gaan in detail met hom handel. Hoor nou mooi. In die Ou Testament
het God die Israelitiese verbond gesluit. Daai verbond het bestaan uit jou prestasie. Jy moet so maak, en so maak, en so maak, en so maak, en dan sal ek vir jou 'n God wees. Maar weet nou mooi, daai verbond is vervul. Dit is nie meer van toepassing nie, maar hoe ontvang ek dit nou? Maar wat het nou gebeur? Jy sien, die verbond aan Golgotha is gesluit tussen Jesus Christus en God die Vader. Soos wat dit in die Ou Testament gesluit is tussen God die Vader en Abraham. Hallo? Nou moet daar 'n paar liggies aangaan. Met ander woorde, God die Vader het 'n begeerte om jou te seën. Lees Deuteronomium 28, is eenvoudig. Wat is jou verbond? Hy wil jou seën. Wel, hoe kon ons dit kry in die Ou Testament? Jy moet 'n klop goed nakom. Jy moet so maak, en jy moet so maak, en jy moet so maak, en jy moet so maak. In die Nuwe Testament, ons hou almal dieselfde ding. Elke Sondag moet jy gaan in die kerk gaan sit en jy moet gaan luister na die 10 gebooie. Liewe ouers, daai kontrak is vervul. Nou wat doen ons nou? Die oomblik toe die verbond aan Golgotha gesluit is, het die seëninge in die geesteswêreld oorgeskuif in die hande van Jesus. Dis waarom die skrif sê, we are seated in heavenly places. Alright, so hoe kry ek dit nou van hom af? Hier is die sleutel. Watch nou mooi. In 1 Johannes, as ek die regte skrifplasing hier het, ek dink nie ek het nie. Nou ja, ons gaan nou moet gaan kyk, maar dat is in Johannes 16. Kom ons gaan kyk 'n bietjie in Johannes 16. En ek wil daar verlees hier van vers 12 af. Johannes 16 vers 12, let op. I have still many things to say to you, but you are not able to hear them. Jesus is aan die woord, hy is besig om met sy disippels te praat, or take them upon you. Nou moet jy mooi kyk. But when he, the Spirit of truth, the truth-giving Spirit, he will guide you into all the truth. Oh, is die sleutel. Dis hoekom ek moet hoor. For he will not speak of his own, but he will tell whatever he hears. Kyk vers 14. He will honor and glorify me, because he will take off, receive and draw what is mine. So toe dit skuif op Golgotha uit die hande van God die Vader, in die hande en die arms van Jesus Christus in. Die Heilige Gees gaan ons bedien met dit wat Jesus ontvang het en wat vir ons toegeken is. Daar is jou erfenis. Maar dis hoe hy dit bepaal het. Everything that the Father has is mine. That is what I meant when I said that he, the Spirit, will take the things that are mine and he will reveal it to you. Daar's die sleutel. Nou, hoe ontvang ek dit van die Heilige Gees? Hoe werk dit? Deur geloof. Hoe kry ek dit? Hoe omvat ek dit? Hoe ontvang ek my geniet? Deur geloof. Hoe ontvang ek dan die voorsiening waaraan hy gestel? Deur geloof. Hoe ontvang ek my redding? Deur geloof. Geloof die outeur van geloof is die Heilige Gees. Jy kan dit nie opwek nie, jy kan dit nie kry nie, jy kan dit nie maak nie, glad nie. Maar geloof se basis is om te hoor. Nou kom ons stop net vir 'n oomblik. So ek begin op aarde tot God nader. En dan begin ek bid. En in my gebed begin ek die antwoord kry van wat gebeur het in die Gees. Nou weet ek wat gebeur het in die Gees. Nou ontstaan ek 'n geloof om dit wat reeds in die Gees gebeur het te laat manifesteer op aarde. Ek kan dit nie mooi verduidelik as dit. Kan jy verstaan wat het ons met gebed gemaak?
Ons kan glad nie met hom kontak maak nie. Ons weet glad nie wat hy sê nie. Ons hou net aan bid. En dan vra ons hom, Here asseblief, genees my, Here asseblief, genees my. Die oomblik toe sy bloed aan die kruis gevloei het, is jy genees, broer. Daar's iets wat dit weghou. En nou gaan 'n klomp mense 'n groot probleem hê. Julle is welkom om my te bel, kom sit om 'n tafel, ek sal dit vir jou wys. Nou kom ek illustreer vir jou met voorbeelde. As ek dit al genoem het in 'n vorige opname, vergewe die ou man. Nou is ons besig met mannekampe. Nou moet jy weet, dit is nou baie belangrik, want ek het nou 'n spreekbeurt ook gekry. Nou het ek 'n spreekbeurt en nou sê ek dinge is, ek leer die mense die verbond en dit gaan net lekker. Nou moet jy weet, ons ou boerenasie is maar baie ernstig, veral wanneer dit by godsdienst kom. Ek weet nie, om net daardie muur te breek, om deur te kom, is nogal 'n issue. Maar nou ja, nou baie sedig, hoogheilig, 6:00 die oggend, gaan ons nou saam bid. Nou gaan ons daar sit, nou gaan ons bid. Ok, so die leier, die groep leiertjies kom en die dinge kom en die sprekers kom en almal is daar. Dit is nogal interessante affære as julle sien. En daar het jy nou almal die mekaar, verstaan jy? Hierdie NG manne, hierdie hervormde manne, hierdie gereformeerde manne, hierdie wille manne van die AGS en hierdie ouens uit die charismatiese kerke in dit gool, broer. Laat ek vir jou vertel, jy bid, ek dink Satan voer 'n real dans uit. En in hierdie gebed is ons nou besig en ek wil spesifiek hierdie storie herhaal want hy pas presies in hierdie geloof in. En wat gebeur? Hier bring hulle 'n oom in. Maar ek sê 'n oom, maar daar staan en sê oom, ek was 'n jong man. En hier bring hulle hom in, maar hy het baie pyn. Kyk, 2 broers, baie seerig, stap in. Nee, hierdie broer, oom broer Jan, hy is besig om 'n niersteen te passeer. Dat ek vir jou vertel, ons manne is nie gebou daarvoor nie, want ons het glad nie voorsiening gekry om geboorte te gee nie. Daai ou het pyn, broer. Dat ek vir jou vertel, hy staan met sy nek so vooruit, soos hy tannie daar in die outsurance advertensie, en ek steek my nek ver uit. Hy het so gelyk. Maar ons spring in die werk, want hoekom? Hulle het 'n skrif gekry, wat was die skrif? Die ouderlinge sal vir jou bid. Man, hoeveel ouderlinge wil jy hê? Ons het die hele vertrek vol. En daar begin ons, broer, maar ons roer om. Toe so 5 minute weg is, en besluit ek, dit gaan te stadig, toe skiet ek in die kombuis en gaan haal 'n bottel koueolie. Smeer hom. Oor die hare, oor die klere. En toe ons nou al die triks uitgehaal het, die real danse gevoel het, die ander ouens wat net 'n gebedjie geprewel het, party ouens het hande opgelê, luister, alles in die boek. Toe stap hy uit by die deur, tussen die 2 mense wat hom ingebring het, en hy stap uit soos hy ingekom het. Sien, en toe steek ek vas en ek sê, not acceptable. Dit is nie aanvaarbaar nie. Niemand het so van Jesus al weggestap nie, en ek is sy seun. Ergens is hier iets fout. Ergens is hier ernstige probleem, en nou het ek sommer 'n gemoedsineenstorting. En ons is toe besig die oggend in die saal, ons is besig met die kursus, ek sit agter in die saal, met my stoel sit teen die muur, en kop, en Neville kom daar aan, hier so 11 se kant, Neville is een van ouens sal wie ek geloop het, pastorie in Pretoria, van Lewende Woord, vir die wat nie weet nie. En hy kom aan, en hy begin te deel, hy seker so 11 die oggend, en hy begin daar, vir hulle preek oor die gedeelte, en dan kan ek sien, hy raak ongemaklik, en op 'n stadium toe hou hy op, en hy maak sy Bybel toe, en hy sê, hy kan nie verder preek nie, want die Here wys hom, ek kan nie die ou se naam onthou, kom ons noem dit maar Jan, hier sit 'n ou hier, maar ek gaan nie jou naam sê nie, maar jy sit net hier, jy het 'n geweldige pyn, in jou manlike dele, jy moet opstaan, ek moet vir jou bid, raai wie staan op? Oom Jan.
En toe oom Jan uit sy stoel uitkom, toe kom ek uit myne uit. Want nou gaan ek check. En ek loop af van die paadjie agter oom Jan kom in die paadjie in, Neville spring van die platform af, is nie 'n kansel nie, is 'n platform, hy spring af, hy kom by Jan, vat sy hand, op sy kop. 3 woorde, ontvang jou genesing, in die naam van Jesus. En hy draai en hy loop. En hierdie ou het so gebukkend gestaan, en hy het hom stadig so reguit getrek, en hy het sy been gevat en hom so geskop, hy toets hom toe, jy sien. En hy draai om en hy sê, dis vragtig weg. Luister, dis gebed. Ek staan op, maar ek vir julle vertel, my mond is dik. Want waarom doen hy dit so, en ons het gebid, en daar's niks gedoen nie, en ek stap uit by die deur, en toe ek buite kom, toe sê, nie een van julle het my gevra nie. Maar ons het dan hierdie hele ritueel gedoen. So wat sê dit vir ons van daai gebed? Ons het 'n hele ritueel wat ons aanvang. Ons salf en ons gaan te kere, maar ons maak nooit kontak met die regter nie. Ons maak nooit kontak om te hoor wat maak hy en wat sê hy in die geesteswêreld nie. Daar's iets wat hy release in die geesteswêreld. Die geloof skop in ons hart in, ons trek dit uit die geesteswêreld uit en manifesteer dit op aarde. En daardeur word my Vader verheerlik. So nou kom ek nie en ek sê vir jou, ek wil nog 'n voorbeeld hou. Ek kry iemand wat my bel. So 2 weke terug. Ou daar van George. En hy was in 'n woordskool gewees wat ek aangebied het hier in 1986 dink ek. Maar hy het my gesoek en ons praat en ons gesels en hy vertel my sy lewe. En hy vertel my van sy dogter dat hy aan die dood moes afstaan. Sy was 18 jaar oud. Ek dink dis seker die ergste ding wat met jou kan gebeur. En ek sê vir hom, luister jy nog by die Here? Toe sê hy, ja broer, ek is nog by die Here. Sê ek, wel, dis 'n miracle. En toe vertel hy my, en hy vertel my van hulle finansies, nou nie daarop ingaan nie, maar baie swaar gekry finansiëel, en een oggend sit hy in bid, en hy sit so by sy venster en kyk, en hy kom so, ek weet nie wat die voels, wat is die type voel in Afrikaans, maar 'n red robin. En hy kom sit so op sy vensterbank. En hy sit die voel so en kyk, en duidelik in sy gemoed, sê die Here vir hom, sê jy die voeltjie, ek sorg vir hom, hoe kan ek nie vir jou sorg nie? En as ontstaan 'n vreugde in sy hart, en hy sê, Here, dankie vir u versorging. Het hy nou sy geld gekry? Glad nie. 3 weke later toe bel 'n persoon hom, en hy begin 'n magtige besigheid wat hy al 10 jaar aan die gang het. En ek sê vir hom, sê bietjie vir my, het jy dieselfde gewaarwording in jou hart gehad, toe jy vir jou dogter gebid het? Want hulle het gebid, broer, die hele Kaap het gebid. Sy is dood. Het jy dieselfde gewaarwording gehad in jou hart, toe jy so gebid het vir jou dogter, as wat jy gekry het met die voeltjie? Toe sê hy nee, toe sê hy, kyk, die tweede een is geloof. Toe sê hy, nou verstaan het. Daar's 'n werk wat die Heilige Gees in ons hart toe kom doen. En die oorsprong daarvan is om te geloof. En dit werk deur geloof. Om dit te verstaan, moet ons teruggaan na die skrif toe. Sodat jy kan verstaan hoe die skrif die basis vorm vir hierdie lering wat ek bring. Nou ja, tot ons mekaar weer sien. All who are thirsty, and all who are weak,
street.